die 10 meter stippellijn. Blackie, niet die meest, die beste begin daarvan had eerst ons Danny, Arthur en Leo had een beetje sinne weer achtergelijk het. En dan Hopefield wat een goede aanval geleverd. Kom ons hou skram. En dit sal dan die eerste skram vir die dag wees. Harry, as ek so na die twee pak voorspelers sien, sal ek sê eintlik dat Hopefield nogals regtig 'n lekker sterk voorraai het daar aan hulle kant. Het gee, is die losskakel, hy gee 'n steekskoppie oor in die middelveld. Dis dan nou die einste Benedict George wat inwag. Hy gee uit na Kernel Gas. Hy fop 1, 2, 3, dan gee hy binnen toe en hy word uiteindelik vastgevat hier op die 10-3 van Hopefield. Kornei van Skalkwyk, die soek vir die bal, ek kry hem uit na Darius Venter met 'n stormloopie. Hy baie goeie stukkie samenspel daar deur die twee centers en dan uiteindelik dan nou wat afgerond word aan die flank van die Donkies, Etienne Klaasens. Dis ook 'n man wat die land al in die brand gespeel het die afgelope tyd, Harry. Verseker 'n man wat ook 'n blink toekoms vir hom het. Wat is jou opinie oor die Donkies se lostrio? Ek dink regtig hulle is nog al 'n gedigte span. Ja, pragtig afgerond daar het Matthies Rosdy definitief 'n paar manne wat die bal sterk opdra oor die voordelin kom. En dis dan ook wat ons ver gedoen het met Metro Mawat klaar 3, 4, 5 keer die bal gedra het. En telling wat opskryf na 12-0 en Stefan van der Merwe met 'n verspot maklike verdoelskop om dit 14-0 te maak, wat hy inderdaad doen. Die Donkies wat dan nou uiteindelik hulle ritme begin vind. En ek sê vir jou, Harry, as mens gaan kyk na DHS se wedstryd waar die manne ook vroeg in die wedstryd nie hierdie Hopefield span regtig kans gee om in die wedstryd te kom, want ek kan vir jou sê, die Hopefield manne kom vir hulle, hoor, dit gaan 'n harde enetjie wees wat op hulle Blackie, dit was nou prachtige omkeer besit daar so, en dan, soos laat het sê, die bal klop altyd die man, vinnige hande tot by al die Skippers, Nein Wigetini, wat prachtig kombineer teen die kantlijn af vir Skippers om dan onder die paal te gaan druk. Allah, David Kompisi amper hier so, Harry, as jy gaan kyk het hoe hy aangegee is, die Wivus, as hulle praat, is die windjie nogals geneig om bietjie op te steek laatmiddag. Ongelooflike stukkie samenspel deur die Donkies. En ons sien uit of te sien of Hopefield nie die bietjie die bal binne Hopefield se helfte. Die skimskakel wat stilkant omspeel, hy word hard teruggeduik. Bal wat losgeslinger word daarso, maar Hopefield 6 moet besit. Die skeidsregter sê nee, dit is 'n vorentoe aangee, harde duikslag daarso. Terwyl David op hierdie stadium fisies. Hulle moet hom vinnig uitspeel. Dis die skramskakel. Hy probeer op sy eie gaan en dan word hy uiteindelik deur die twee flanke, Matt Remel en Etienne Klaasens vasgevat. En geen voordeel die aan Hopefield nie. Ja, Harry, ongelukkig. Ek dink hulle het Klaasens se tweede drie vandag. Jammer daarso vir Hopefield dat hulle nie die besit kon behou met die vaste skram nie. Maar Etienne Klaasens van sy tweede drie druk. Stefan van der Merwe dan met die verdoelskop. Bietjie moeiliker as die vorige drie. Net so skuins dis kan die linkerpaal. En ja, Blackie, soos jy gesê het, daar teenoor ons, dis die eerste span probleem om terug te kom hierdie wedstryd. Die manne wat dan so bietjie traag is om ook terug te draf vir die afskop. Omgekeer, die skop wat dan nou nêrens spesifiek rol nie. En Aiden Wigetini wat vasgevat word, lyk na 'n goeie, pragtig meegeding om die losbal hoorsklaupviel daar word. Die skeidsrefer sê dis 'n losgemaal wat gevorm het. En gaan dit omgekeerde bal besit wees vir die Donkies? Nee, bal is beskikbaar vir Hopefield. Die loskakel, die gesê Hatties Rosdy wat die losgemaal van die kant af binne dring, strafskop daar, sy kan natuurlik nie dit doen nie. Moet van agteraf deur beweeg. En hoorsklaupviel nou met die pragtige 3 nie, maar hulle tel seker almal 5 punte. Ek moet sê Etienne se voetwerk wat opgemaak het vir daai aangees wat nie hand toe gegaan het nie. Lyk of hy vanaand redelik 'n paar danspassies kan uitvoer ook. Vooral met die feit dat hy nou sy derde drie ook druk. Afloop om 'n paar lemoenskuifies te gaan geniet. Op winnende helfte Hatties Rosdy wat tot dusver met gemak voer. En met hom gebruik. En dis nou so ongekeerde bal besit. Die behoort dan nou aan die Donkies. Ek sal so ver gaan om te sê, omrede daai losskakel van Hopefield dit van 'n skop af ontvang het, moet die bal eintlik tegnies weer terugkom aan Hopefield se kant. Paar halfhartige duikslaa daardeur oor Hopefield en hulle is weer agter hulle eie palle. Ja, Herman, mis sidder om te dink wat sou gebeur as die Donkies daai 50-50 aangee gehou het en dalk net bietjie meer geduld aan die dag gehad het. Maar soos jy gesê, Hopefield wat nou regtig op die agtervoet is met die Donkies.
die witruie, wat dalk die sleutel tot sukses is, dit het sover goed gewerk. Hoërskool Hopefield waarin gaan afskop, hulle wat natuurlijk in die wind inskop. Dit lyk na die loskakel waar daar grawe vir die bal. Hy speel die 5 slot na die ander slot, die gas en hy draf onaangeraak deur onder die palen en dit is dan nou die 7-3. Stefan van der Merwe wat dan nou gaan poog, hy kan dit in en kan pras het ware oorgooi. Sglo die telling gaan opskuif na 49-0. En dit lyk al hoe meer of het 'n lang middag vir Hoërskool Hopefield gaan raak. Is hulle afrigter wat 'n paar motiverende woordjies dalk met hulle ruil en sê manne hulle moet vasbyt. Ja, ongelukkig Harry, die verdediging van die Donkies wat hierdie manne let. Is presies op die halflyn Hoërskool Hopefield wat steeds bal besit het. Die bal word uitgegrawe word daarso. Die een flank wat deur Etienne Klaasen vasgevat word daarso. Hy word so. LJ. Ek vra om verskoning nie Adrian Vigatini nie, LJ Skippers, die buitencenter waarin hom vleuel gestaan het. Hy duik dan oor in die hoek. Die telling waarin opskuif na 54-0. Probeer Hopefield dan maar om die skade te beperk. Of is daar 'n manier wat hulle 'n mate van trots kan herwin deur 'n paar toe hulle kan speel. En die manne waaraan losbreek daarso. Die bal waar aan grond te gaan, steeds haties drosla met die bal, Etienne Klaasen met die bal voor te neem. Hy geef vir Emme van die Westhuizen aan, Emme van die Westhuizen wat te staan, Walter Skooman en Orion Jack, waaraan die vel op die veld kom, hulle die veld draf, hulle gaan die twee stutte tersies wantenaar, en Jan Adams vervang, Skooman waaraan vir Adams opgaan, lyk het my, op loskop, en Orion Jack, wat dan vir tersies wantenaar gaan vervang. Gepla, en dan uiteindelijk word hy losgebreek, hier langs die kant van Hopefield. Uiteindelijk het hulle bal beskikbaar, die word dan nou uitgegooi, hy vir die loskakel uit, mooi aangee, dan word hy uiteindelijk achter die palen gaan kuier, en weer eens omgekeerde bal besit, vinnig gedink daardeur kon hy van Skalkwyk, hy gee die bal aan die hoeveelste keer vandag LJ Skippers, daar so wat twee manne bezig hou, dier die gaping, so half wat dier die gaping bars, die bal gaan Benedict George, uitging Benedict George en Benedict George waarin achter die bal gaan kuier. Die telling waaraan aanbeweeg na 64-0, Josh Fourie met sy tweede skoppoging vir die dag, die eerste een vroeger wat heel wat moeiliker. Weer eens Darius Winter wat soos 'n wafferse center daar weghardloop vir die opponente, een of twee manne aftrap en die bal dan uitgeen na Vergetini waaraan onaangeraak oorduik. Die telling waaraan opskuif na 69-0. Josh Fourie dan met sy derde poging vir die dag. Wedstryd draad is ons daai, prachtige harte rugby. Die buite agterspelers en die senders wat bal jaar het, maar natuurlijk, dit kan slegs gebeur wanneer jou voorspelers solide grondslag lê. HTS Rosdai, vooral die losvoorspelers en ook dan Darius Venter, een van die slotte wat agressief verdedig het vandag, die bal met mening oor die voordelyn gedra het.